Hierdie week op Bravo. Appel neem sy nuwe musiekvideo op en ons is daar. Ek het die hele tyd gebid want soos ek sê Here, wat kan ek vir die boere sê? Wat kan ek vir die boere sê want ek voel was iets wat op my hart druk. Ons kuier eksklusief in Ballito by die glanspaar Bok van Blerk en Hanna Grobler. En boerseke vrou se Rigan en Renay gesels oor die liefde en hul musiekloopbaan. Belangrik genoeg is om iemand te ontmoet. Sal jy uit jou comfort zone uitgaan en so iets doen? Dis Bravo hierdie Sondag aand 7:30 net op Kyknet.